onvoorwaardelijk liefhet en dat hij sê, they will know that you are mine by the love you have for one another. Ons nooi jou uit om deel te raak waar Christus ons redder in hierdie stad verheerlik word. Een God, een kerk, een stad, by 'n kerk naby jou. Vir meer inligting, kontak www.120.co.za. Ek wil vanavond met jou deel oor die krag van eenheid in hom, maar spesifiek in verhoudings. Verhoudings is altyd 'n uitdaging. Ek het op skool gesukkel met verhoudings, omdat daar onderskeid gemaak is. Ek kom uit 'n Joodse Engelse agtergrond, en daar is onderskeid gemaak, gesê dat julle rooinekke het ons boere harde tyd in die boereoorlog gegee. Elke pauze is 'n fight vir my gereel. Niemand wou met my vriende wees nie, want ek is die uitwerpsel, die rooi nek. Kinders sal my spot. En die sê die rest van my familie was Jode, die boere verneek. So, ek was nooit nêrens aanvaarbaar nie. En in my hart, my soeke na aanvaarding, was ontsettend. Ek wou net aanvaar word, want die basiese behoefte van die mens is om te behoort. Jy wil voel jy behoort ergens. Maar weet jy, ek moes ontdek dat ek my gesindheid kan verander. En vanaand, as jy nog nie gedoop was nie, is doop in 'n sin 'n goeie en 'n slegte ding. 'N goeie ding in die dat jy begrawe word. Jy word begrawe in die dood van die Here Jesus. Jy kan sterf vir die eie ek, vir die onheilige drie-eenheid, I, me en my. En jy kan opgewek word in 'n nuwe lewe saam met die Here. Ek moes leer dat aanvaarding en identiteit in die Here saak maak. En toe ek dit ontdek, toe verander my wêreld om my. Ek wil vanaand deel met jou uit Genesis 2:18, waar die Here kom en hy sê in die Amplified Bible, now the Lord God said, it's not good, sufficient or satisfactory that man should be alone. Hou die vers net op die skerm. It's not good. It's not sufficient. Die woord sufficient is enough to meet the need of any given situation. Is nie goed vir jou om alleen te wees. Die Heer het nie bedoel dat jy Robinson Crusoe ergens op 'n eiland moet wees. Anders het hy net Adampie gehad. Nou, hy het Adam gemaakt en Adam was alleen. Die krokodil was te skibberig, die olifant te groot, die kameelperd te hoog en die bobbejaan te harig. So it was not sufficient. Hy kon nie pels maak daarmee nie. Ek weet, ons het hondjies. En partykeer hoor ek mense sê, the more I get to know people, the more I love my dog. Maar dis nie wat God bedoel het nie. God het bedoel dat ons 'n verhouding moet hê met mense. It's not good, sufficient or satisfactory that man should be alone. I will make him a helper meet. Mans, dis gespel meet, M-E-E-T. Sy is nie net 'n stuk vleis nie. Kom hier jou ding. Ek weet die woord sê, in Spreuke 18 vers 22, he who has found a wife has found a good thing. So ek het skrif om vir my vrou te sê, sy is 'n ding.
maar sy is 'n goeie ding. En as jy dit besef, dan kry jy welbeha by die Here. En dit moet ek besef. It's complementary, adaptable, and fulfilling for you. Adam, ek wil vir jou vrou gee. Wat jy by gaan moet aanpas, dit gaan jou aanvul, en dit gaan jou vervul. Dis hoe die Here dit bedoel het. En as ek en jy daar die beginsel vat en sê, Here, het van die begin af bedoel, dat twee moet saam wees. Nou daar's 'n verhoudingsprobleem, as ons nie besef dat dit God se oorspronklike plan was nie. God het nie beplan dat ons alleen moet wees nie. So ek moet leer om met my alleenheid te deel, and I must adapt. Ek moet verander. Jare terug, daar ken jy nie 'n man met die naam van Bob Mumford nie. Hy het vir 10 dae gaan vas en bid. En hy sê, terwyl hy terugry, Here, jy het nie met my gepraat nie. 10 dae, hy, Here, ek het gevas en gebid. En terwyl hy in die kar ry, hoor hy die hoorbare stem van die Here wat sê, Bob, you and I are not compatible. And Bob, I don't change. Hy sê, dit het die grootste verandering sy hele lewe gebring. Hy sê, Lord, so I've got to change and be adapted to you. Ek gaan so Engels en Afrikaans meng vanavond. Now, sufficient, satisfactory, suitable. Jy kry iemand wat by jou pas. Baie keer ontmoet jy iemand wat nie by jou pas nie. Jy sit en gesels met 'n paartjie en jy sê, sjoe, julle pas mooi by mekaar. My reëling hier met paartjies, as ons hulle trou is, dat ek wil by die bruid hoor, pas julle by mekaar, pas hy jou op. En ons reëling is dat, as hy haar nie oppas nie, moet hy buk vir 3. Jy sien, ons moet deel met die nonsens. Ek sit in my kantoor, ek sit hierdie week in my kantoor met 'n paartjie, en ek wil by hulle weet, is hy lief vir jou? En hy moet daai kant toe kyk, en sy moet in my oë kyk. En as die lippie so spring, of die traantjie loop, dan sê ek vir hulle, ek weet nie of jy reg is om te trou nie, want jy is onseker of hierdie perd jou lief het. Jy sien, een man, sy lewe en sy liefde, is twee goed apart. Vrou, sy liefde is haar hele lewe. Sy wil weet. My vrou, ek het vir jou gesê, ek is lief vir jou. Ek weet, dis 10 jaar later, ek sal laat weet as dit verander. Dis nie wat die Here bedoel het nie. Hy het bedoel dat sy dit moet hoor. En daar's 'n aanpassing. Sy komplimenteer jou. Nou, aanpassing kan rof wees. Daar's 'n buiging wat moet plaasvind. Daarom skryf hulle boek, manne kom van Mars en vrouens van Venus. Die twee planete moet by mekaar kom. Nou die Here kom in Efesiërs en hy sê, mans, julle moet julle vrouens lief hê, soos Christus die kerk lief gehad het, en homself vir haar oorgegee het. Die Here kom hy les sy lewe neer, dis die maatstaf. Ek wil vir elke jong dame hier sê, as 'n ou nie bereid is om in die verhouding sy lewe vir jou neer te lê, om aan te pas, to adapt, klim uit. Want hy wil vir jou sê, submit vrou, ek is die baas, en jy is klaas. Dis nie hoe verhouding werk nie. Jy sien, die man en die vrou is gelyk in waarde, verskillend, of gelyk in waarde, maar verskillend in funksie. Miles Monroe stel het baie mooi. Hy sê, sir, do you have a womb? No, then you're a man. If you have a womb, you're a womb man. Otherwise, you're a man. En dis die beginsel. Nou, as die man sy lewe neerlê, dan is dit maklik vir die vrou om haar lewe neer te lê. En dan kan aanpassing plaasvind. They can adapt. Hulle kan by mekaar aanpas. Ek lees uit 'n Ruach vertaling, Kolossense 2:2. Paulus sê, my begeerte is dat julle in julle harte bemoedig sal word in ons verbintenis met mekaar.
Paulus skryf die gemeente in Kolossense. Hy sê, ek wil julle in julle harte bemoedig in ons verbintenis met mekaar. Hierdie woord is as julle saam onderrig word. Ek moet onderrig word en die woord met my onderrig. Dis hoe samenbinding kan plaasvind. Want die Heere is die skepper van die man en die vrou. Hy neem 'n rib van Adam, ek glo, hy die rib geneem uit die linkerkant uit. Dat die vrou kan kom en hierdie plek kom vul in die man se hart, waar die rib geneem is. Nou sê Efesiërs 4 vers 15 en 16, Paulus skryf vir die gemeente in Efese, jy moet dan met hom spreek en die woorde, nee, dit moet wees in Efesiërs, jammer, in Efesiërs 4 vers 15 en 16, ek het dit daar onduidelik neergeskryf, hy sê dan in Efesiërs 4 die volgende, hy sê in Efesiërs 4 vers 15 en 16, terwyl ons in liefde die waarheid betrag, in alles se opgroei in hom, terwyl ons in liefde die waarheid betrag, in alles sou opgroei in hom, as ek nie aanvaar, dat God man en vrou nie ingaan en vir jou vertel, wat in satanisme gebeur nie, hoe vernietig hulle mense nie, maar ek moes hom help, en net die Heilige Gees kan kom help. Nou sê Kolossense 2, is weer uit die Ruach vertaling, hy sê in vers 3, ons skat, is die rijkdom, nie ingaan en vir jou vertel, wat in satanisme gebeur nie, hoe vernietig hulle mense nie, maar ek moes hom help, en net die Heilige Gees kan kom help. Nou sê Kolossense 2, is weer uit die Ruach vertaling, hy sê in vers 3, ons skat, is die rijkdom van die wysheid en kennis, wat verborgen is, in ons vereniging met die lewe van Christus. Jou hulle mense nie, maar ek moes hom help, en net die Heilige Gees kan kom help. Nou sê Kolossense 2, is weer uit die Ruach vertaling, hy sê in vers 3, ons skat is die rijkdom van die wysheid en kennis wat verborgen is in ons vereniging met die lewe van Christus. Jou skat is die rijkdom van die wysheid en die kennis wat verborgen is in ons vereniging met Christus. Wat het ek met hierdie man gedoen? Dieselfde wat Jesus gedoen het. Vader, kan ek in hulle plek sterf? Kan ek vir hulle sonde word? My God, waarom het U my verlaat? Hy moes verlatenheid beleef, dat ek en jy aanvaarding kan beleef. En weet jy, wanneer die Heere dit vir jou oopmaak, dan wil jy net huil. Want jy sien die verlatenheid van die Heere, wat nooit van sy vader geskei was nie, maar nou gaan sonde word vir die mensdom, en hy beleef die duisternis, die scheiding van sy verhouding met sy vader. En dan gaan die woord aan, hy sê hier in vers 6, soos julle Christus Jesus die Heere aangeneem het, deur die aanhoor van die geloof, so moet julle dag vir dag wandel, in oortuiging van julle vereniging met hom. Heere, ek is verenig met U. Hierdie seer wil ek vir U gee. Hierdie verwerping, hierdie minderwaardigheid, hierdie onwaardigheid wil ek vir U gee. Ek het lank gesukkel daarmee. Ek moes leer om die Heere aan te trek. Ek moes leer om die ouens te vergewe. En die van julle wat my ken en my getuienis ken, die twee oukies op skool wat as ek lê en slaap, het hulle my so gehaat, dat hulle kom ironeer in my mond. Ek het geleef om hierdie ouens se tande uit te slaan. Ek het geleef om hierdie ouens se nekke om te draai. En ek het, hierdie gebou het al gestaan. Ek was al in die bediening. Ons het 'n begrafnis gehad. Hier waar die koffieshop is, was ons klein kapel. Nou gaan ek om te kyk of die mense laat is vir die begrafnis, en hier kom die ou aangeloop. En ek dink by myself, my maat, ek wag my lewe lank vir jou. Ek gaan jou tanden uitvoeter. Ek het gaan oefen met gewigte, ek is reg vir jou. En terwyl ek aanloop, sê die Heere, en as jy sy tanden uitgeslaan het, keer het dan sy afbek. Hy sê, en dan? Ek sê, dan is ons gelyk. Ek sê, Heere, wat wil jy vir my sê? Hy sê, ek het klaar, dat hulle my tanden uitslaan in sy plek.
Hulle het my met die vuis geslaan, my baard uitgeruk, in jou plek en in sy plek. Ek het die prijs betaal, dat jy in genade na hom toe kan uitreik. Toe ek by hom kom, sit ek my arms om hom. Ek sê, my broer, ek noem hom my broer, ek vergewe jou, vir wat jy aan my gedoen het op skool. Jy het nie idee, hoe ek met wraak in my hart geloop het nie. Kan jy plek vind in jou hart, om my te vergewe, dat ek met verbittering teenoor jou geleef het, al die jare. En hy traan in sy oë. Daai dag, op die begrafenis, kom hy tot bekering. Jy sien, God het jou in my geroep, as sy ambassadeur, sê 2 Korintiërs 5:18, om deur woord en daad, ander met hom te versoen. Die woord gaan aan hier, en hy sê in vers 9, hy sê, die volle maat van goddelike majesteit woon in Christus, in menselike vorm. For in Christ, there is all of God in human body. En nou kom woon die Here in my, en julle is in Christus, en is gevul met sy volheid. Hy is die hoof en die begin van alle autoriteit. Ek het sy volheid in my, maar ek moet leer om oor te gee aan die persoon van die Heilige Gees. My loop na hierdie man toe, was 'n geveg met my vlees, was 'n geveg met selfregverdiging, was 'n geveg met, nou gaan ons die grond gelyk maak. Weet, trap oor hierdie streep. En die Here deel met my. En so as die Here met jou deel, kan jy elke verhouding herstel. Elke verhouding. Jare terug, na apartheidsjare, polismanne. Die polisman sê, ek het geleef om een swart man per dag te voeter, dat hy lê en krul. Nou kom hulle vra, pasboek. Hierdie ou soek nog na sy pasboek. Voor hy hom kan uitkry, slaan die polisman in die solar plexus. Hy is op die grond. Op die grond is skop hy hom. En toe hom skop, kyk hierdie swart man op en hy sê, hoe kan jy, 'n kind van die lewende God, aanrand? Die prys wat vir my betaal is, sal 'n prys wat vir jou betaal is. Nog nooit het iemand hierdie polisman gekonfronteer nie. Jy sien maar, in plaas die swart man opstaan en terugbeklei, praat hy met hom die woord. Polisman vertel, hy sê, ek kon nie slaap nie. Ek dink, ek het die Here aangeneem, want ek kan nie erns vind waar Jesus sy ou geskop het, sy tanden uitgeslaan het nie. Ek kan het nie vind nie. Hulle begin rondgaan as polisman na kerke in Soweto, soek hy hierdie man. Op 'n dag, stap hy by 'n kerk in, hier's die man. Hy stap na hom toe. Hy sê, weet jy, ek kon nog nooit slaap, van ek dit met jou gedoen het nie. Kan jy plek vind, jou hart, om my te vergewe. Dit is 'n nuwe Suid-Afrika, waar daar vergifnis is, omdat die Here Jesus se liefde in ons hart uitgestort is. Hy dieselfde prys betaal het, vir die Indiër, die Chinees, die swart man, die kleerling, die blanke. Hy het nie een prys vir die ander betaal nie. God is light, God is not white. Dit bring 'n verandering. Ja, maar, jy weet, dit, hulle doen dit, hulle doen dit. Moenie iemand in 'n boks sit nie, omdat iemand jou in 'n boks gesit het, jou gekategoriseer het, jou geetiketeer het, en jou vernietig het met woorde nie. Nou gaan die woord aan, hy sê in vers 15, Jesus het in sy triomf, 'n publieke tentoonstelling van Satan, sy neerlaag gemaak. Ons oorwinning is ooglopend. Sodoende het hy openlik die vyand ontneem van sy vermoë om oor die mens te heers. Die oomblik toe hy sterf op die kruis, toe oorheers hy die vyand. Hy trek hom uit as die aanklaer.
Hij kan niet meer aanklaan nie, want Jezus sê, die aanklag teen hom het ek gevat. Dit wat jij fout vindt met die persoon, het ek op mij gevat. Klaar mij aan, ek het die prijs betaal. Ek en jy kan samen met die aanklaar werk, die duivel, of samen met die Heere. Lewenspraak of doodspraak. Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong, en die wat het graag gebruik, sal die vrug daarvan eet, vir lewe of vir dood. Jy maak die keuse. Vers 16, daarom moet nie toelaat dat enige iemand jou vrijheid beperk, door godsdienstige reels en regulaties. Wat betrekking het op spijs, drank, godsdienstige feeste. Broer, vier jy die Sabbat. Broer, eet jy varkvleis. Jy sien, hy sê, moet nie dat iemand jou daaroor oordeel nie. Broer, as jy nie die Sabbat vier nie, luister God nie. So, het is Sondag. Die Heere sê, jammer, verkeerde dag. Kom volgende keer Saterdag. Wat is die verhouding? Hoe? Waar kom? Dis godsdienst. Daarom sê hy, moet nie toelaat dat hierdie godsdienst gedagtes jou beheer nie. As jy nie varkvleis eet, vir gezondheidsredes, en ek moet nie daarover praat, is dit oké. Okay. Maar jy kan daarover bid. Ek sê vir my huishulp, wat nie varkvleis eet nie, moet nie worry nie. Ek het omgedoop hoender. Dis nou hoender. Kolossense 1:17, ons versie vir die dag. Die ou vertaling sê, hy is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge stand. Kom in hom, en hy hou jou verhouding stand. Hy kom en hou jou aan mekaar. Hy help jou, in hom hou alle dinge stand. Is dit wat ek doen, my optrede in hom of buiten hom? Hy is my voorbeeld. Ons het vir jare terug so bandjie gedra. What would Jesus do? Where would Jesus go? En betekent met ik mijzelf vraag, would he do this? Zou hy so opgetreed, Jere, dan het ek nodig om te veranderen, want ik ga niet veranderen. Nie. Ek ga niet helpbaar door my woord kom vanavond nie. Maar so kyk, Kolossense 1:17, in die Ruach vertaling, sê die volgende, wil terugkom daarbij. Hij sê, hij is voor alle dingen. En in verbintenis met hom, vind alle dingen hulle betekenis. In verbintenis met hom, vind alle dingen hulle bestaansreg. Daarom, als een paarkie wil trouw, ja, maar hij dit, zij dit. Ik wil bij die paarkie komen en sê, kom eens kom bij mekaar. Als daar een probleem is met julle ouders, daarom as jy my vraag of enig van ons span, wil ik weet, aanvaar je ouders dit? Nee. Kom eens kijken, kom eens gaan praten met je ouders. Wat is het probleem? Daar tel die pa een probleem op wat jij niet raak sien nie. Kom eens help jou. Daar tel die ma een probleem op. Kom eens help jou. En als daar een probleem is, kom eens kijken dat jullie kan buig en in plaats dat jullie blij mekaar stamp, kan kijken of ons jullie kan vormen om bij elkaar uit te komen. Daarom het Ernie het een voorhuwelikse cursus, Kobus biedt kursus aan, huwelike maak saak. Ons het hersteldynamika. Kom en word gezond uit die seerkry. Sit met die een vrou. Hart skeer vir haar. Man sê van, jy is vet. Jy sal altijd vet wees. Jy is verwerplik jou vet ding. Nou kry ek haar in die winkel, daar by Makro. Sy kom aan met 48 blikkies kondensmelk. Sy sien my, sy sit hulle achter die kar neer, sy loop aan een pad om. Nou tel ek die boks op en ek loop achter haar. Ek sê van wie bluf jy? Sy sê, maar my man sê. Ek sê, weet jy, wat hy sê, maak die saak nie. Sy is toe van hom gesky, en met 'n ander man getrouwd. En hy sê van haar, ek hou nie van een maarvrou nie, ek wil iets sê om aan te vat. En sy moes leer om haarself te aanvaar. Jy sien, ons veg met goed, jy is te maar, jy is te vet, jy is te kort,
jy is te lang. En ons veg met die gedagtes. Ek wil saamvat om te kan afsluit vir vanavond. Ek kan jou besig hou vir baie lang. Ek is terug by Kolossense 1 en ek lees hier in vers 19. Hy sê, die volle maat van alles wat God vir die mens in gedagte gehad het, word in hom geopenbaar. Die volle maat. Hy is die versoening van alle dinge tot hom, beide in die hemel en op die aarde. Hy het dit geïnisieer, die bloed van die kruis, het hy vrede tot stand gebring. Die basis is, eintlik, wanneer ons een paartjie trou, moet ons elkeen vat in hulle kruisig. En sê, jy is dood. Jy lewe nie meer nie. Dis nie meer ek nie, dis nou ons. Dis wat die Here kom, en Paulus sê in Galasiërs 2:20, ek is met Jesus gekruisig. Dis nie meer ek Paulus nie. Maar die lewe wat ek nou lewe, leef ek deur hom, wat my lief gehad het, en homself my oorgegee het. Alleen as ek sterf van hom, en die wat vanaand deur die doopwater gaan, se begrafnis. Die ou jy word begrawe, en jy wat al deur die doopwater is, onthou, daar was 'n dag, jy is met Jesus gekruisig. Hou op met die eie ek. Wat kry ek daaruit? Hoekom word ek nie geconsidereer nie? Ah, shame. Ish. Gaan vat ek kruis toe, dat ek kan verbykom. Ek. Ek wil afsluit. Helen Keller, doof en blind gebore. Eerste persoon om 'n BA graad te verwerf. In kunste. Sy sê, I'm only one, but still I'm one. I cannot do everything, but still I can do something. And because I cannot do everything, I will not refuse to do something that I can do. Ek wil het weer lees. I'm only one, but still I'm one. I cannot do everything, but still I can do something. And because I cannot do everything, I will not refuse to do something that I can do. In 42 jaar, tenminste 3-4 keer een week, kry my vrou ontbyt in die bed. Nie omdat ek oulik is nie, regtig nie. Jy kan haar gaan vraag, is nie so oulik nie. Maar, ek het een ding geleer, en dis dat, happy life, happy wife, happy life. My vrou is nie goed in die oggend nie. As sy wakker word, is het, good Lord, it's morning. En ek aanvaar haar so. Verhoudings kan werk. Papa met kinders. Mama met kinders. Kinders met mekaar. Tweelinge. Ek is met een van die tweeling getroud. Is nie altyd makkelijk nie. Want hulle verskil soos dag by nacht. Dis interessant, ek praat met tweelinge, hier is een prachtige blonde tweeling in die gemeente, hulle sê in die begin as die ouke hulle duid, dan ruil hulle om, dan kyk hulle of die ou die verskil kan ken. Die ou weet nie, by my, daar is een verskil, soos dag by nacht. Dank die Here, ek is nie met die ander teen getrouwd nie. Ek wil net vir jou kom sê, God het beplan, dat ons eenheid met hom, eenheid met mekaar bewerk. In die basis van Kolossense 2:2, dieselfde woord wat gebruik word vir onderrig, in die Grieks is dieselfde woord wat gebruik word vir saam verbind. En die Here kom en hy sê, as jy toelaat dat ek jou onderrig, sal ek jou saam verbind. Ek gaan 'n minuut steel van ons tyd hier, want ek het iemand druk hier die huisgenoot in my hand. Abuse victim in our break silence on an horrific attack that should have killed her. Sy het 'n verhouding met hierdie man, skiet haar 9 keer. Hou een koel oor vir homself, sy oorleef die 9 koels. Dit sê dat the shocking thing is, in South Africa, a woman dies every day at the hands of a loved one. Every day a woman dies at the hand of a loved one. Ek lees dit en ek wil huil. Ek wil vanavond vir jou uitdag, as jy aanbiddingspan opkom,
Misschien het jy een toxische verhouding. Het gaat niet goed nie. Jy het altijd met die andere persoon fout gesoek. Maar jy het nodig om te kom, bediening Spanje kom bedien. Misschien sikkel jy met iets. Ek het in die bediening gesikkel met wraak van school. Die wraak kom uit die laarschool uit. Ek het daarmee geloop vir jare. Vir jare. Kom van graad 5 af. Dis wanneer graad 5, graad 6, dis wanneer dit met my gebeur het. Ek loop, ek is 45 jaar, 46 jaar oud, en ek loop met die wraak in my hart. Al die jare, ek is in die bediening, maar my maat gaan jou kry. Ek gaan karate leer. Ek gaan enig iets leer, net zolang ek vir jou kan sê, broer, jy gaan tanden eet. Ek sry in die stad, nou wil ek parkeer, en nou met een klein karretjie sny in. Hier, ek dubbel parkeer, ek klim in die kar, ek gryp hem voor die bors, gryp sy sleutels. En toe ek voor die bors het en sy sleutels het, sê ek vir hom, jy gaan tanden eet, my broer. En die Here sê vir my, en dan, ek gee die sleutels vir hom terug, ek sê, vergewe my. En toe ek in die kar klim, sê die Here, jy, prediker, voorblad nies, slaan ouwe se tanden uit. Sê, ach Here, red my van myself, help my Here, help my. Jy moet by plek kom, en sê Here, help my. God het bedoel, dat jy in een verhouding moet werk. It's not good, sufficient, satisfactory, for man to be alone. Kom ons staan. En as jy nodig het, terwyl ons afsluit met die koorkie, om vorentoe te kom, ons gaan nie vra waaroor dit gaan nie. Ek was skaam om te sê, ek word kwaad. Terwyl ons staan, ek vertel hierdie verhaal vir 'n klomp predikers. Hier sit 'n ou, hy lyk soos die kant van die huis. En ek vertel dat hier in Johannesburg is een prediker. Sy pa klap hom. Hy lei die aanbidding. Sy pa klap hom achter waar die aanbiddingspan met mekaar kom. Laat sy neus bloei. Nou moet hy die aanbidding kom lei. En sy pa staan voor. En hy sê, liewe gemeente, is die Here nie wonderlik nie? Kom ons wees lief vir mekaar. En hy staan hier achter die klavier en hy doen, ek gaan jou met die klavier gooi, jou stupid ding vir een pa, en jy is nog een prediker. En hierdie man begin huil. Hy sê, is ek. Is ek. Die leeuws, die springbokke speel in Johannesburg teen die All Blacks. En die ou, die tyd was naas Bota kaptein. Ou is bezig om naas Bota sleg te sê. En die ou sê, gedraai jou. Tweede keer sê, hy sê, laaste keer. Hy gryp hom net so, pa, uit te sê, doodstil hy deel van die pabloon. Hy sê, dis ek. Sondag lyk jy aanbidding. Pa! Wees eerlik in jou verhouding. God wil hê dit moet werk. My vrou sê vir jou vertel, ek is nie een engel nie. But I'm not the same man she married. Die Here het my hart kom verander. There's no space that His love can reach. There's no place where we can find peace. There's no end to amazing take me in like an orphan child. Never let go, never leave my side. I am.
Die voordeel, die geest van die Heere dag sy vinger op iets kom druk. Ek kom by die dokter en ek sê, dokter, ek het seer. Baie keer wanneer ek vir mense hier voorbid, wys die Heere my iets. En as ek op die punt druk, sê die persoon dis seer. Ons identificeer dit en die Heere wil daarmee deel. Die Heere het sy vinger op iets kom druk. Moet dit nie ignoreer nie. Moet dit nie ignoreer. Hy groot man wat vanochtend hier staan en huil, hy sê, weet jy, ek voel so sleg as ek my familie so uit mekaar uitskeer, dat ek gedink het die oplossing is een koel tussen my ore, hulle moet van my ontsla raak. Ek sê, is een papa, jy het een vrou, is een broodwinner, jou kinders het jou nodig, jou vrou, hulle het nie die ou jy nodig, hulle het die nieuwe jy nodig. Sê dit net vir die Heere, laat toe, as iemand vir jou moet bid, dat iemand vir jou bid. Die liefde van God die Vader, die genade van die Heere Jesus, wat nooit verander, die inspraak van die Heilige Gees, wat sy vinger kom druk op dit wat nodig is, daaraan vertrou ek jou toe, in Jesus naam. Amen. Jy gedoop moet word vanavond, daai kant toe, die bediening verlang, vraag dat die bedieningspan nie sal wees. Kom gerus. Jy hoef nie vir iemand